80 jaar van seën en dankbaarheid. Elke lyn, elke jaar vertel 'n kosbare lewensstorie. Pa het vasgestaan toe tye swaar was, met standvastige hande, 'n getroue pas. Van vroegoggend tot die son verdwyn agter die horison, het pa ons geleer wat regtig tel, dit wat regtig saak maak. Nie rykdom, roem of groot vertoon, maar opregtheid en liefde, Christenskap, eer en harde werk. Pa, vandag vier ons fees, dankbaar vir alles wat pa gegee het deur die jare. 'n Soldaat van moed, pa se liefde, omgee en geloof sterk. Pa wys ons wat dit is om reg te doen en werk, deur elke seisoen, deur vreugde en pyn. Dit is pa se lewe, die lig wat ons lei. Pa het 'n artillerie-uniform gedra, op aandag gestaan, ons land gedien, as 'n soldaat gedrill en stap. Toe die 25 ponder kanon agtergelos vir 'n groter doel, om pa te wees. Met 'n blokman se mes en eerlike hand het pa 'n naam gebou en daarna baai se strand, 'n besigheid gegrond op vertroue en trou, met harde werk en respek gebou. Nou ry kleinkinders se hande al na 'n awesome oupa uit. Oupa se arms is wys en vol liefde so wyd, stories fluister van trots en tyd, 'n lewe vol liefde, altyd naby. Pa en oupa Jan, 80 jaar staan vas, 'n lewende nalatenskap wat niemand kan uitwis. Man, pa en oupa so diep geliefd, die beste van ons leef voort in pa. Vandag sing ons dit met harte een, pa se lewe is ons real life hero. 80 jaar van krag en die liefde leef voort. Ons is almal oneindig lief vir pa.